Gideon! Go! En ons vra dat al die kindertjies, behalwe die skapies, asseblief hulle onderwyseres ontmoet hier onder die grond. Afdag, al die kinders, behalwe die skapies. Sebastian van Sel en Tiar Olivier onderscheidelijk blauw en groen vir die derde plek, Johan Jeuse vir die rooi span en Gideon Neer.